Toe die naam aangekondig was, was dit nie iets soos Vladimir Kricheskov of een of ander snaakse Russiese of Oos-Europese naam nie. Dit was gewoon Rayno Nel, sterk Afrikaans. Upington is nie baie soos die bioskoop het gewoonlik 'n movie so 5, 6 maande na die tyd, so jy moet jouself maar besig hou met ander goed. Wat het jy daar rondgedra? Hoe lyk so oefensessie? Sleep jy 'n ou Passat deur die straat of wat doen jy? Ek weet van iemand wat self sterker is as jy en sy kan jou breek. Te ligte 480 kilogram. Ek vat dit maar soos dit kom. Ek meen dis maar baie oorweldigend hoe my lewe verander het in 'n kort tydjie. Het dit jou eie identiteit verander? Ek het ook maar soos ons gas my wit hempie. Ek gaan nou maar nie my baadjie uittrek nie. Nader aan 'n kompetisie raak, dis wanneer ek nou die Passat gaan uittrek en daai tipe goed. Vertrok of so. Ja. Maar oor die algemeen, as dit nou ver van 'n kompetisie is, dan sal ek nou in die aande so 3 ure oefen in die week, en dan naweek het ek nou 'n goeie 8 ure sessie. Ek het self ook sleep ook nou in 'n trok. My seentjie het so 'n trokkie daar wat ek maar deur die huis sleep, jy weet. Kan ek wys my 'n bietjie hoe Kom ons hou jou been te blad. Voel jy dom en stadig? Is dit nog, en ek noem weer kategories, ek noem hy het dit gesê, nie ek nie. Ja. Man, hy daar. Hey!